Donderdag 7 Maart, kom ons kyk na die belangrikste nuus vandag. Joslin Smith se ma en drie ander in die hof in verband met haar verdwyning. En president Cyril Ramaphosa sê geweld tydens verkiesing sal nie geduld word nie. Vier verdagtes het in die landdroshof op Vredenburg verskyn in verband met die verdwyning van die 6-jarige Joslin Smith van Saldanha in Februarie. Haar ma, Kelly Smith, en die se vriend, Jacqueline Apollos, word saam met Stefano van Rein en Pumza Sigaka van mensenhandel en ontvoering aangekla. Volgens die staat het Smith aan Apollos en van Rein opdrag gegee om Joslin aan 'n toerdokter, Sigaka, vir R20.000 te verkoop. Al die beskuldigdes het aangedui dat hulle om regshulp van die staat wil aansoek doen en hulle bly in aanhouding tot hulle volgende verskyning. Nog klagtes kan moontlik by die klagstaat gevoeg word en nog verdagtes kan moontlik aangekeer word na mate die soektog na Joslin voortduur. President Cyril Ramaphosa het 'n streng waarskuwing gerig aan enige persoon, party of organisasie wat geweld aanhits voor of tydens of na 29 Mei se algemene verkiesing. Ramaphosa sê die waarskuwing geld ook vir diegene wat deelneem aan die ontwrigtende protesaksie. Hy het gereageer op die leier van die MK-partij in KwaZulu-Natal, Wes van Reddy, sy uitlating buite die Durban Landdroshof, dat daar bloedgieting sal wees, indien sy party nie toegelaat word om deel te neem aan die verkiesing nie. Reddy was buite die hof, nadat die ANC die onafhanklike verkiesingskommissie, die OVK, hof toegeneem het, oor die MK's registrasie as politieke party. Ramaphosa het tydens 'n oorsigbesoek aan die Middelburg Hospitaal gesê dat enige geweld ondersoek sal word en dat daar streng opgetree sal word teen enige iemand wat hulle self daaraan skuldig gemaak het. President Cyril Ramaphosa het sy besluit om Raymond Zondo as hoofregter aan te stel verdedig, ten spyte daarvan dat hy die minste aantal stemme tydens die onderhoudsproses van die regterlike dienskommissie gekry het. Ramaphosa het in 'n beëdigde verklaring gereageer op 'n saak wat deur oud-president Jacob Zuma in die Gautengse afdeling van die Hooggeregshof in Pretoria aanhangig gemaak is, waarin Zondo se aanstelling in 2022 as hoofregter betwis word. 'n Brief wat Ramaphosa se beëdigde verklaring vergesel, onthul dat die meerderheid van die RDK-lede gevoel het dat Zondo nie gekies moet word om die regbank te lei nie, en aanvoer dat hy nie oor die nodige administratiewe vaardighede vir 'n hoofregter beskik nie. Die RDK het eerder die president van die Hoogste Hof van Appel, regter Mandisa Maya, aanbeveel. En Israel beskuldig Suid-Afrika daarvan dat hy die internasionale geregshof uitbuit as bewys van ondersteuning van Hamas. Die Israeliese Ministerie van Buitelandse Sake het die bewering herhaal dat Suid-Afrika as die wettige sy van Hamas optree en probeer het om Israel se inherente reg om homself en sy burgers te verdedig te ondermyn. Dit volg nadat Suid-Afrika vroeër vanjaar 'n saak aanhange gemaak het en aangevoer het dat Israel die Verenigde Nasies se konvensie oor volksmoord oortree het. Israel het die beweringe egter verwerp. In die aanvanklike regsgeding is daar vir 'n reeks noodmaatreëls gevra, terwyl die geregshof beveel het dat sommige daarvan geïmplementeer word. Suid-Afrika het die hof hierdie week versoek om verdere bevele te maak, insluitend om alle partye te vra om vyandelikhede te staak en alle gijselaars vry te laat. Dankie dat jy saamgekyk het. Môre maak ons weer so. Totsiens.